Goeiedag. Ek wil vandag met jou praat oor 'n ding wat baie diep lê. Trane. Hoekom trane? Hoekom laat die Here toe dat daar trane uit ons oë uitloop? Hoekom is daar soveel smart en gebrokenheid na die sondeval? Hoekom staan ons verleë, hartseer, gebroke, partykeer in bitterheid voor die Here met trane? Hoekom laat hy dit toe? Hoekom het hy toegelaat dat ons in hierdie gebrokenheid moet lewe? Dat ons partykeer op ons antwoorde 'n nee kry en met bitter trane in absolute gebrokenheid staan en nie weet waarheen nie. Kom ons kyk hoe hanteer Jesus trane. Ons sien dat Jesus by die graf van 'n vriend van hom huil, dat hy wat die Here is, hy wat hierdie man uit die dood gaan opwek, oor hom huil. Ons sien dat Jesus huil oor die gebrokenheid van die Jode wat nie wil glo nie. Maar wat maak Jesus met trane? Hy vat daardie trane saam met hom in Getsemane in. En dan word daardie trane bloedsweet, waar hy voor die Vader kom staan en sê dat hierdie las te swaar is vir hom om te dra. Waar hy voor die Vader kom staan en sê dat hierdie las van hartseer, hierdie las van gebrokenheid, hierdie las van sonde te swaar is vir hom om te dra, dat die mens Jesus dit nie in homself kan dra nie, dat 'n engel hom moet kom versterk en dat sy sweet in bloed verander. En dan vat hy hierdie las van trane saam met hom na die kruis toe. En hy dra dit as sy skuld, sy skuldlas. Dra hy hierdie las van trane aan die kruis en hy betaal daarvoor, sodat ek en jy met ons gebrokenheid en met ons trane na Jesus toe kan kom en voor hom kan huil in gebrokenheid, in absolute gebrokenheid, dat ons kan leegbloei aan ons trane, totdat ons trane van bitterheid, ons trane van smart verander in trane van vreugde in die ewige lewe, in die lewe wat van die Here afkom, nie op 'n logiese vlak nie, maar op 'n dieptevlak wat meer is as wat ek en jy in hierdie lewe gaan verstaan. So vat jou trane en gaan huil dit voor die Here. Gaan huil dit uit voor die Here, totdat jou trane in trane van vreugde verander. Mag die Here jou krag gee vir jou eie spesifieke situasie wat ek nie ken nie en nie vir jou kan sê dis so eenvoudig of so eenvoudig nie. Gaan huil jou trane by die Here. Baie sterkte.